Goeienaand, my mense. Jong, ek moet julle waarsku vanaand. Ek moet waarsku. Nee, oor vrymesselary. Die vrymesselaars, né? Nee? Ja. Ek sien my camera holder is nie 100% fucking 90 degrees nie, nee. Ja, daar is die vrymesselaar met hulle kompas, hulle passer en hulle fucking gradeboog of hulle 90 degrees. Nee. Ek wil net waarsku, bly weg. Bly flippend ver weg van daai mense af. Ek het nou net 'n boodskap gekyk van deur die woord. Ja, ek noem wat hy nou met 'n vrymesselaar praat, maar nou sien ek die vrymesselaar, nee, hy staan nog steeds onder skynheiligheid. Nee. Nou as jy weet wat die vrymesselaars is, nee, is nou die Freemasons. Nee. Die bra, nou moet ek eers, tog. Ek moes los hom eers daar, ons praat nou deur die woord, die ou wat nou deur die woord praat, né? Hy gooi tekens daarso op sy YouTube video, né? Wat ek nou glad nie meer saamstem nie. As jy nou hier kyk, kyk daai teken hierso. Kyk daar. Dis die okay simbool. Everything's okay, né? Ek weet nie, ek het geleer daai is die 666 simbool. Sien julle hom? Né? Die 666 simbool. Net in my Bybel word daar iets geskryf, maar hy praat nou met die bra, nou kyk nou hulle albei, hulle kyk af, daai een kyk af, daai een gooi die 666 simbool, hy kyk af, so hulle kyk af, en ons weet almal waar die duiwel is, nee, die duiwel is onder op die aarde, weet, mense gaan dit nou nie sien nie, dan, ek moet dit wys. Ag, ek moet dit wys. Kyk hierdie sigaret, sy goed brand nie. Seker dagga brand beter. Daar staan die bra, die jong laaitjie hierdie kant. Hy gesels nou met 'n hoë vrymesselaar, né? Maar as jy nou die vrymesselaar sien, met sê hy het sy hart vir die Here gegee. Kyk sy ring. Kyk daai ring wat hy dra, is nog steeds die vrymesselaars se ring. Daar kan jy dit sien. So, maar ek weet nie. Die fokkers, hulle belieg en bedrieg ons nie. Soos die duiwel. Die duiwel is die vader van die leuns, hy belieg en bedrieg nie. Jong, daar by my deskripsie sal julle sien, ek praat net die waarheid. Ek gaan nie hier opkom en lieg nie, jong. Maar laat ek julle nou vertel, nee, van een dag wat ek nou persoonlik met 'n vrymesselaar, nee, kennis gemaak het, nee. Ek kan nie die jaar onthou nie. Maar wat gebeur het, nee, daai tyd, toe ry ek 'n V6 Audi Quattro, die 2.8 V6 30 valve, nee, met 'n Tiptronic gearbox en pedals. Ek dink dit is 'n B5 Audi, nee. Fok het, dit was my eerste en my laaste outomatiese kar wat ek al in my lewe gekoop het, nee, want hierdie Outomaties nê. Hy werk nie vir my nie. Hy het nie 'n clutch nie wat ek kan trap en hom in tweede rad sit nê, en as ek hom draai gaan, kan ek hom steek en ons kan gaan nie. Die brein van daai Audi, hy is te stadig vir my. Hy dink te stadig nê. Hy wil nie doen wat ek wil doen nie. Seker maar hoekom hoe die ouens wat daai tyd resieskarre gery het net met 'n direct gearbox gery, weet, 'n dog box. Mense noem dit 'n dog box. Dis 'n gearbox wat nie synchronize gears het nie. Jy flip en moer hom in 'n rad en hy gaan. Maar nou, nee. Daai tyd het ek vir my eksvrou 'n karretjie gekoop. Nee, om vir te sê, "Hey man, dis jou karretjie. Vat die kinders skool toe." Weet, as jy wil kafee toe gaan, gaan kafee toe, koop brood. As jy wil slaghuis toe gaan, koop vleis. Dis 'n Kia Picanto. Daai heel eerste Kia Picanto. Ek dink dit was 'n 2004, 2005 model daai tyd. Die Audi wat ek gehad het daai tyd was 'n 2000 model, nee, die B5 Quattro. Maar nou moet julle verstaan, hierdie V6 nê. Hierdie V6 is dors so. As jy, ja, seker ook met my voet wat swaar is, die regtervoet wat swaar is nie, want die ding suip petrol ou. Maar hy is so lekker nie, want as hy petrol suip nie, dan move hy. Hy move vinnig. So nou besluit ons die dag, ons het in die Vrystaat gebly, daar in Welkomswêreld, by die Vrystaat Goudvelde. Kyk, ek is 'n mynwerker, ek werk nog al my lewe op die myn nie, op die goudmyne. Toe sê die ekstra, vat die Kia, die Picanto, né? Dan ry jy hom maar na hoofkantoor toe, want die karretjie, né, gaan ligter wees op sous, né, as wat die Audi gaan wees, want hierdie Audi is dors. So. Kyk, is nie 'n standaard Audi, is 'n V6, soos die een topskie met die ander topskie, jy moet dubbel werk uithaal, né. Weet nie, ek dink het 30 valves, so 5 valves per silinder, soos jy kan nie net een valve doen nie, jy moet 30 valves doen nou. Dit is nie soos 'n 8 valve die ding nie, né. Dat hy kan perform, dat hy kan loop, dat hy kan, net ek hou van vinnige goed te hou. Nou is ek die dag daar in Joburg, eintlik ver Westrand, Carletonville, daar by hoofkantoor, né, met die Kia. Ja, my kollegas wat saam met my werk, hulle lag gou, want so kan daai, kyk, ek is 'n 6 voet 2 man, hè. Ek so daai tyd seker so tussen 130 en 40 kilogram. Ek is nie vet nie. Ek's groot. Ek's groot, ou. Die groot hande, ek het groot voete, ek het groot alles, né. Dan lag hulle vir my omdat ek uit hierdie klein karretjie uitklim, né. Ek sê wel fok off, man, die kar is lig op sous, né. Het sy spaarwiel uitgehaal dat hy ligter weet wees op sous sou, né. Maar nou wat gebeur het daai dag, né, is my vrou is met daai groen Audi dorp toe, né. En sy het gestop daar voor die winkel. En hier reverse 'n Mercedes-Benz Sprinter bussie. Reverse, terwyl die kar stil staan, my vrou is in die winkel, né. Reverse die Mercedes-Benz bussie, né, in my Audi se neus vas, né. Breek die bumper, fucking skeer die nommerplaat in 2 stukke. Flippin, die een wat nou die Mercedes-Benz bussie ry, die Vito, probeer wegjaag hou. En die mense wat op die straat is wat nou gesien het, hy spring voor hierdie bus en sê, volg dit, ou. Jy ry nêrens heen, jy het mos nou daai kar gestamp, jy het hierdie deep green metallic Audi, né, gestamp, ou. Soos jy kan nêrens heen gaan nie, en van die bystanders, hulle het gesien seker maar, my vrou is daar in die winkel in, hulle gaan roep haar, my eksvrou. Sy kom uit, nee, eers maar die bumper is geskeur, die nommerplaat is moer toe. Weet, maar sy bel my nie, want sy weet hier is nou kakel. As ek weet iemand met my Audi vasgery, gaan ek moer toe wees, ou, want ek, man, ek my kar liewer as 'n vrou, ou. Kar is meer betroubaar as 'n vrou. My eksvrou het dit geweet. Kar nê, hy lek so 'n bietjie olie nê. Maar as ek inklim en ek start hom, dan kan ek ry. Hy vat my volgende Kaapstad toe. Ek kan nou in my kar klim en Kaïro toe ry as ek wil nê. So nou die vrou weet hoe voel ek oor my karre. Nou kom die middag by die huis aan nê, met daai pikantoekie, daai flippin vuurtjie boksie, met hierdie groot lyf van my aan nê. En sy sê vir my, hoor hy, kyk, sy gee my eers 'n druk en 'n soen nê. Baie bly om my te sien. Sy sê, hoor hy, nou kom kyk hier. Ek sê, wat moet ek nou kyk? Sy sê, kyk hoe lyk die kar se bumper. Ek sê, waar die fuck het jy gedoen? Jy het nou iemand se gat vasgery. Sy sê, nee, sy was in die winkel nê. Iemand anderste het in die parkeerarea, parallelparkering, in die Audi se neus vasgereverse met 'n Mercedes-Benz Sprinter bussie. En die bus het 'n hak en 'n staal bumper opgehaat, né? Dis hoekom die kar lyk soos wat hy lyk, né? Ek sê, hoor hier, het jy besonderhede van die mense? Nee, sy het die vrou se nommer gevat, alles. So soos 'n vrou wat nie vasgereverse het, wat nie weet om 'n Sprinter Benz bussie te ry nie. Ja, sê sy. Nou bel die mense. Ek sê, luister. Ek het assuransie, het julle assuransie? Ja, hulle het assuransie. Ek sê, oké, ek gaan nou nie my assuransie bel nie, want hier's getuies wat julle gesien het net. Dis op kamera, weet, want dis voor die pawnshop. Nou die pawnshop het kameras om almal af te neem. Voordat jy iets in die pawnshop invat, net die kamera, hy kyk jou, hy neem jou gesig af. Is. Weet, en die bra steek by my huis uit. Nou die bra, hy steek uit by my huis met 'n Mercedes-Benz. Brand new, spanking brand new, pikswart, uit die boks uit. Die Mercedes-Benz, ek sê vir hom, hoor hy, dis 'n Mercedes-Benz E-klas hier jou. Waar is die bussie wat in my kar vasgereverse? Nee, die bussie maak keer niks nie. Ek sê, nou kyk hierso. Sal die fucking etter vir my sê, maar my kar is 'n ou kar. Nee, my kar is 'n ou kar. So ek moenie worry nie. Ek sê, luister my bra, daai bumper is fucking twaalf, dertien duisend rand, nee. Nommerplaat is 100 rand, maar die bumper nê is 13.000 rand om te vervang nê. En dan sal seker nog so 6.000 rand se flip en spray job op, dat 'n panel beater daai bumper se verf nou mooi mix en color match op die kar. Hy sê, nee, kom ons gaan in. Kom ons gaan in jou huis in, dan sit ons daar by jou huis nê. Jesus nou, ek het nie geweet. Toe daai bra daar kom sit op my sitkamerbank net, toe sien ek 'n ring op sy vinger nê, wat die vrymesselaar simbool het. 'n Goue ring met 'n swart, ek weet nie, gel of fucking klip op met die vrymesselaar simbool, die kompas en die 90 grade koppe. Toe saak hierso nê, op my skouers nê, iets neer nê, wat vir my sê, kry die bra uit my huis uit ou. Want ek nooi nie die duiwel in my huis nie, net omdat ek daai vrymesselaars ring sien nê. Sê hom, luister, stap uit die huis uit nou. Hy sê so, vir wat, jy het my ingenooi. Sê ek vir hom, luister, jy moet uit. Jy moet uit, af van my stoep af, af van my driveway af, né? Jy het my kar gestamp. Ek sal dit uitsorteer met die assuransie. Uit my yard uit, uit my huis uit, van my stoep af, van my driveway af. Moenie my kom vertel my kar is oud nie, jou gat. Want jy het 18.000 rand, jou vrou het 18.000 rand se skade hier nou veroorsaak, ou. So hamba, laat die gaan nou. Ek nou, ja, die ex vra wat nou, dis ek, hey, jy het nie gesien wat op sy vinger is nie, ou. Dis 'n vrymesselaarsring. Mense, jy moet ver weg bly van die vrymesselaars af, die stonemasons, die Freemasons. Dit is nie God se mense wat daai ring dra nie jou. My assuransie het uitbetaal om my bumper op baie olie reg te maak nie, en ook die, wat noem jy dit, een van die struts wat nou voor op die kar is, was gebuig so hard dat hierdie donderse fucking vrou met die Mercedes-Benz in my gat en met haar gat binne in my fucking Audi se neus vasgerewers nie. Maar toe ek daai ding sien nê, ek sê hom uit my huis uit. Soos ek sê, toe hy in my huis instap nê, toe kry ek so swaarigheid oor my, toe sê hy my, jy het my ingenooi. Toe weet ek, want toe sien ek daai ring op sy vinger. Uit my huis uit, van my stoep af, van my driveway af, uit my werf uit, uit my werf uit. Want ek wil absoluut niks te doen hê met daai mense nie. Ek wil niks te doen nie. En nou, julle gewys die bra, hy het nou gesels met 'n sogenaamde bekeerde vrymesselaar nie. As hy bekeerd is, hoekom dra hy nog steeds daai vrymesselaarsring? Julle gewys. As die man nou regtig bekeerd is, né? Hoekom dra hy dan nog steeds die ring? Ja, die wat sit light exposure is nie reg nie. Maar as hy so nee, sien dis hoe dit werk. Die maat sê hy is bekeer. Die maat sê hy is bekeer, maar hy dra nog steeds die vrymesselaarring hou. Hy lieg vir jou hou. En pas op jong, ek het geen tyd vir iemand wat lieg vir my nie. Ek het nie tyd vir valse mense nie jong. Julle kan maar daar bo gaan lees nie wat op my beskrywing is. Maar dis die eerste keer in my lewe wat ek te doen gehad het met 'n vrymesselaar nie. En ek kan julle net sê nee, kyk, ek het 'n aanvoeling vir die goed nê. Ek is nie 'n siener nie, ek is nie, maar ek weet wanneer iemand wat nie reg is nie in my omgewing of langs my is nie, of om my is nie. So ek het daai kar op my eie laat gaan regmaak net deur die assuransie. Ek het vir die assuransie gesê, is julle probleem. Daar is ons die Mercedes-Benz Vito se nommerplaat nê. Die assuransie het my gebel en gesê, hoor eens, maar sy vrou het nie eens license nie. So wel, dis nie my probleem nie. Julle moet maar daai man dagvaar. Ek weet nie wat daai vrymesselaar gedoen het om nie te betaal nie, maar ja, dis sy probleem. My kar was ten minste toe reggemaak en die bumper was nooit weer dieselfde kleur as die res van die kar nie. Nooit weer nie. Maar ek sê vandag vir julle, bly fucking ver weg van die duiwel af. As jy die duiwel sien nê, in mensgewaad, dis wat die vrymesselary is, die stonemasons, die freemasons is so. Bly ver, ver, ver weg van dit af, ou. Bly ver weg van dit af, mense. Dis my opinie oor dit. Julle moet maar gaan kyk daarna, deur die woord, wat sê, hy praat met 'n freemason, maar die bra, hy gooi 'n, wat sê, hy gooi die duiwelse simbool, ou, die oké simbool, nee, maar as hy, is nie die oké simbool nie, is die, daai simbool. Sien jy? Dis 'n 666. Kyk, hier is die onderkant van die 6, daar is die een ster van die 6, tweede ster, derde ster van die 6. Gaan kyk maar na Google se tekens ook en fok it. As jy dit sien, kan jy dit nie onsien nie, mense. Bly weg van die duiwel af. Jy moet onthou nee, ons voete is hier op die aarde nê, saam waar die duiwel is sou. Ek sorg dat die duiwel onder my voete is. Want ek trap op hom elke liewe dag. Die duiwel het nie plek in my lewe nie. Bly weg van die goed af. Soos ek sê, ek weet nie. Toe daai man in my huis instap nê, toe daai swaarigheid op my kom druk nê, en ek sien daai ring, dis gee my uit, af van my stoep af, uit my huis uit, af van my stoep af, uit my driveway uit, né? Uit my straat uit toe. Uit my straat uit. En ek soek die duiwel nie naby my nie, ou. Mense, julle moet geseënd wees, nee, en wakker wees, nee. Die vyand is 'n bedrieger. Hy loop rond soos 'n brullende leeu, nee, op soek na sy volgende prooi om te verskeer. Julle moet almal, nee, julle oë oop hou en wakker wees en bid na die enigste almagtige Skepper Vader wat jou gemaak het. Dis hoekom hy jou Skepper is, die almagtige Skepper, Skepper van hemel en aarde, die see, die vis wat onder die water is, nee, en wat bo op die aarde is. Prys die Here se naam. Dis my almagtige Skepper. Dis jou almagtige Skepper. En jy is na sy beeld geskape. Wees geseënd, nee. Wees voorspoedig. En bly weg van die duiwelse goeders af. Geseënde aand vir julle almal.